Hallo daar, groot ontbyt. Hallo Franna, al die kykers, die skalkbesuit nou diso. Vir die van julle wat nog nie weet nie, ek is Francois se vriend, wingman, skouer om op te huil in die nuwe seisoen van Op My Eish. Dit is seisoen 2, het begin binnekort op kykNET. Julle, dis 'n fantastiese seisoen. Dit is aksie belaai. Dit is laafveld belaai. Dis net belaai met 'n klomp dinge. Okay, ek wil niks weggee nie, maar daar is belaaiding. In hierdie nuwe seisoen. Die meisies is fantasties. Hulle gaan almal se asem wegslaan. Ek kan nie wag vir julle om die meisies te ontmoet nie. Soos hulle daar gestaan het, né? Al 15 van hulle wat in die laafveld was. Ek het persoonlik so na hulle toe gestap en aan hulle T-shirt, hulle bloesie, hulle rokkie wat ook al hulle aangehad het, so gevoel en ek kan bevestig troumateriaal. Deur die bank Francois het 'n baie moeilike seisoen gehad, net om, jy weet gewoonlik met sulke shows, né? Jy as die kyker, jy kyk so en dan dink jy, o, heerlikheid, daar's die top 3, ek sien hulle. Daai jy en die res is nou maar net 'n formality, jy weet, dis nou maar net hulle is maar eintlik maar extras in die seisoen. Nie met hierdie seisoen nie, julle, hierdie meisies is ongelooflik drop dead gorgeous. So nice, so oulik. Francois, ek weet nie hoe jy dit gedoen het nie, eerder jy as ek, maar dit is hoekom ek daar was, dis hoekom jy my nodig gehad het, Choppa. So jy kyk die nuwe seisoen van Op My Eish seisoen 2, ek persoonlik is baie opgewonde. Ek weet nie, kyk, ek was nie saam op al die dates nie, ne? So ek weet nie eers, ek is nie seker van alles wat gebeur nie. So ek sien ook uit. Lekker. Ek sien skalkie daar 'n bietjie grys, ek wonder of hierdie reekse opname vir hom opdraande gegee het. Het jy vir hom opdraande gegee, Francois? Beslis. Hoekom is 'n wingman dan daar? Ons verwelkom natuurlik vir Francois Jacobs môre. Hy kuier by ons om meer te gesels oor kyk net se nuwe reeks Op My Eish seisoen 2. My maat, dit moet seker nou, hy het nou gesê dat die aap die mou uitgelaat. Daar was al reeds ietsie in die laafveld en daar is dinge geskied en opgeneem al reeds. So, jy mag nou nie vertel wat aangaan nie, en wat gaan gebeur nie. Ek verstaan dit ten volle, mens wil die kykers op die rand van hulle stoele hou hiervoor, maar kom ons praat oor die vorige seisoen, né? Hoe voel het om nou te moet oordeem, want Niels van Jaarsveld was in die vorige seisoen, en jy moet nou die volgende seisoen doen? Ja, dit was 'n interessante proses, hoe die hele ding uitgespeel het. Ek was aanvanklik genader om skalkse rol te wees. En die wingman rol. Die wingman. Ja. So, dit is interessant hoe dit uitgespeel het. Ek het nie noodwendig my hand opgesteek en sê, hey, ek is op soek na liefde nie. Maar meer soos, wie kan ek help om liefde te vind? Ja. En toe dra die rolle eweskielik baie vinnig. En toe sê hulle, maar Frans, jy is enkel lopend. Hoekom doen jy dit nie? En ja, dit het my 'n dag of twee gevat om daaroor te dink. En ja, realiteits-TV is beslis iets heeltemal anders. Ja. En ek gaan dood eerlik met julle wees, toe ek aanvanklik ja sê, het ek 'n episode van Niels se show gekyk. En toe gesê? En toe sê ek wel, omdat ek nou ja gesê het, gaan ek nie die res van sy show kyk nie, want ek wil nie iets van sy kant af neem as 'n normale proses van hoe dit benader moet word nie. En eerder dit natuurlik in my eie wese aanpak en en sien hoe dinge uitspeel. So jy het glad nie die vorige reeks eers gaan navors of gaan sien of gaan niks. So jy is nou maar net jouself in hierdie realiteit. Dis die moeilikste ding, Pierre. Ja, dis nie asof jy 'n karakterjassie aantrek of 'n paar skoene en iemand anders word nie. Hier speel jy jouself of jy is jouself. En ek het konstant myself in daai plek gevind waar jy wil gaan. So, vandag gaan ons en dan moet jy jouself terugtrek en sê, wie is jy, Francois? Wees eerlik oor wie jy is. Ja, en sit gemaklik in jou eie wese. Wees jy net jy. Ons kykers sal jou ken as natuurlik ook 'n akteur wat in pad na jou hart was. So vertel ons, wat is die pad na jou hart toe? Sjoe, dit is 'n baie belaaide vraag. Hulle sê mos, deerman se maag. Maar nee, ek het beslis baie van myself geleer in die reële proses. Dit was nie 'n maklike proses nie. Omdat ek weer eens sê, daar's niks om agterweg te kruip nie. Ja. Daar's nie 'n karakter wat jy speel nie en ja, om baie eerlik met jouself te wees na wat jy soek en ek dink mens vind dit so op die proses en op die pad
En ek het so baie geleer by so baie van hierdie dames, van myself, deur om myself in hierdie wonderlike situasie te sit. So met ander woorde, jy sê in die program in met 'n vooraf opgestelde lysie van hoe sy moet lyk en so nie. Glad nie. Ek dink nie mens moet die lewe enigsins so aanpak nie. Ek meen, daar is so baie goeters wat daar buite is wat mens nie van weet of ken nie. En ek het elke oomblik van hierdie proses gevat vir wat dit is en so ook so baie nuwe vriende en dames en mense op hierdie proses ontmoet. Franso, mense dink kreatiewe mense is altyd bietjie sensitief, maar jy is seker maar diep insensitief. Ek het nou nog nie jou sensitiewe kant ontdek nie. Maar ek al wat ek van jou nou al wil weet en ervaar het, is jy is 'n ou wat hou van uitdagings. Jy is 'n ou wat hou van enigiets wat 'n engine het, of wat 'n vliegtuig, of 'n motorfiets, of wat 'n boot, of wat 'n 4x4 is. Jy is mal daaroor. Ek wil amper sê 'n semi-avonturier, kreatiewe wese. Daar's 'n tipe van 'n gees daaraan. Daar's 'n tipe van 'n manier van die lewe benader, né? Nou sê mense, as jy by realiteitsreekse betrokke raak, is alles vals. Ja. Jy het nog verwys na die feit dat jy kort jouself moet herinner. Ek myself wys. Hoe moeilik is dit? Want kom ons wees nou maar eerlik, nie een van ons wil vir die publiek altyd wys presies as mense wat jou nie ken nie, wie jy eintlik regtig is nie, in jou teer oomblikke, in jou kwesbare oomblikke. Ja, ek moet sê daar's moeilike tye in enige iemand se lewe en om daai te ontbloot vir die hele wêreld daar buite is ietsie wat mens gewoonlik terughou en sê nee, ek gaan nie dit vir die wêreld wys nie. En dis juist die teenoorgestelde. In daai oomblik, ek meen, ons almal ken kameras en is in hierdie bedryf en die dames het dit ook moeilik gevind om aan te pas en om heeltemal van daai wêreld te vergeet en in hierdie oomblik te wees ten volle. Is baie moeilik om hierdie ook in ag te neem. So ek dink om jou sagte kant te wys en jou harde dop af te haal is nie altyd maklik nie. En ek dink dit was vir my die moeilikste proses deel van die hele proses is om jou kwesbaarheid te wys en jou sagte kant en 'n traan te kan pik. Nee? Sonder 'n eerlike traan. 'n eerlike traan. Ja, sonder dat iemand jou betaal en sê huil nou. Ja, ja. Ja, ja. En ja, daar was beslis oomblikke en dit was nie altyd maklik nie. Ek hoor dit is warm in hierdie seisoen daar in Bombela. Jy was in jou tuisdorp. Presies hoe warm word dit? Kyk, die laafveld nee, is aan die brand en na hierdie reeks nee, gaan hy in vuur en vlam wees. Die kykers kan beslis uitsien na 'n wonderlike reeks. Ek dink ek het by verre die moeilikste, maar ook lekkerste tyd in die laafveld ooit gehad. In sy glorie, alles wat die laafveld te bied het. En dit was lekker om 'n bietjie na my tuisdorp, na my roots te gaan en vir almal te wys waar ek vandaan kom. En dan ook natuurlik in dieselfde asem ook hulle my wêreld te wys. Ja, ja. Maar dis al 'n mooi plek. Dit steel jou hart. Die laafveld is nou maar net spesiaal. Absoluut. Ja, ja. Ja, ja. Nou Spartans, altyd. Jy sien, daar kom het nou deur. Is so 'n halve ding wat jy nie kan keer. Ek mens mag seker nou nie te veel oor die reeks sê wat kom nie. Mens moet natuurlik nou 'n bietjie geheim hou en so, maar daar's 'n paar goed wat 'n mens mag doen. Dalk soos hoeveel dames was uiteindelik nou die begingroep betrokke? Het 'n mens 'n idee daar? So ja, daar was 15 dames aanvanklik. Ja. En daar's so 'n paar spanners in die works gegooi vir my waarvan ek niks geweet het. O, so jy is ook verras deur dit klomp. Ja, so ja, die kyker kan beslis uitsien na 'n paar interessante verrassings gedurende die reeks. Maar ja, dit was fantasties om af te skop met 15 dames en so 'n handvol. So baie dames, ek weet nie hoe mense dit doen nie. En ek weet nie wat ek het gedoen op die einde van die dag nie, maar dit was 'n unieke ervaring en ja, mens probeer so baie tyd som met almal spandeer die hele tyd. Ja. Dat jy voel jy kom net in die ding in en dan stop die tyd half. So ja, dit was ook moeilik op tye want
jy druk alles so vinnig in. Okay, so jy is van waar en die is daar en so en so en okay, jou favorite kleur en wat eet jy en ja. Wat doen jy nie en op 'n tyd het dit rarig soos 'n echte like speed dating show gevoel. Maar daar was ook die oomblikke wat mens stil kon raak en rarig mekaar leer ken en dis wat mooi was, daai oomblikke en ek dink die kykers kan beslis uitsien na 15 fantastiese dames, elkeen uniek in hulle eie manier en ja, ook hulle 'n bietjie beter leer ken en natuurlik my beter leer ken. Ja ja. Skalk, vertel vir my Skalk, hoe het Skalk as wingman gewerk? Kyk, daar was never a dull moment. Ek was so opgewonde om hom saam met my daar te hê. Dis altyd lekker om 'n goeie vriend, 'n kollega in die bedryf en ook buite saam met jou te hê op so interessante en unieke journey. Dit was moeilik. En hy was elke keer daar vir my. Selfs as die kameras nie rol nie, het ek hom gaan sien in die aan en ek gaan so wel chom help. Ja, ek weet nie meer nie. Hoe yeah. Wat? Gee my net 'n buiteperspektief, jy weet. Want yeah. Naderhand weet jy nie wie om te vertrou nie. Soek hulle 'n bietjie meer vermaak, soek hulle is hulle besig en dis hoekom 'n wingman daar is vir daai oomblikke. Ja. Yeah. En hy was beslis daar en hy het altyd 'n grapjie gehad en hy het altyd 'n skouer gehad om op te huil. En ja, ek moet sê hy was definitief wingman of the year en ja, dat was 'n toekenning vir hom. Ja, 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 nee, kyk, dan moet net vir die volgende fiestas gaan ons 'n wingman of the year. Chopper of the year. Chopper of the year. Francois, baie dankie dat jy by ons kom kuier het. Ons sien baie uit daarna om jou in 'n realiteitsreeks te sien wat iets heeltemal nuuts is. Dit gaan 'n absolute heerlike ervaring wees. Ja, en ek sê vir julle baie dankie dat julle my vanoggend hier gehad het en ek hoop die kykers geniet die show. Baie dankie. Dankie dat jy vir ons saamneem op die reis. Jy kan natuurlik inskakel vanaf donderdag 14 April om 8:00 op kykNET vir die tweede seisoen van Op My Eish. Hy sal ook op DStv Catch-up beskikbaar wees.